Hallo, ek is Ronel Besaidnout. Jy luister na Geskenke van Genade. Dit is 'n reeks geskryf in Paastyd. Vandag se tema is die skandaal van genade. Iemand het eenmaal gesê, as genade te goed klink om waar te wees, is dit omdat dit presies dit is. Dit gaan nie oor wat jy gedoen het nie, maar oor wat hy reeds volbring het. Jona 4 vers 2 sê die volgende: Ek het geweet dat U 'n genadige en barmhartige God is, geduldig en oorvloedig in troue liefde, 'n God wat berou het oor die onheil. God se genade is nie 'n beloning vir goeie gedrag of 'n pleister oor klein foute nie. Dis die onverbiddelike ritme van God se hartklop. Ons probeer dikwels God se guns koop met ons pogings. Maar genade kan nie verdien word nie, anders is dit bloot 'n transaksie. Selfs wanneer ons doelbewus die pad byster raak en teen sy liefde rebelleer, soek God ons met ontferming op. Sy genade is skandalig, en ek sit dit in aanhalings, want dit breek die reëls van menslike logika. Hy gee die meeste, waar ons die minste verdien. Dit beteken nie ons dade is sonder gevolge nie, maar dat God se teenwoordigheid in ons krisisse nie onderhandelbaar is nie. Genade is die enigste fondament wat nie verkrummel wanneer die wêreld om ons wankel nie. In die hart van jou grootste onsekerheid staan hy nie eenkant nie. Hy is daar. Kan ek jou 'n vraag vra? Verstaan jy waarom God se genade as skandalig beskryf word? Hoe sal jy dit beskryf teenoor iemand wat regtig dink hulle verdien nie meer genade nie? Ek bid graag saam met jou. Here, dankie dat U my liefhet, selfs wanneer ek tekort skiet. Help my om U genade nie net as 'n idee te aanvaar nie, maar as 'n werklikheid wat my dra. Maak my hart sag om dieselfde genade aan ander te wys. Laat die getrouheid my lewe vorm en my hoop laat groei. Amen. Tot môre. 'n Mooi dag vir jou.